Ek sing haleluja. Aan die kop van elke stelsel is daar 'n plant lewensondersteuningsstelsel. 'n Life support system, soos hulle in Engels sê. Dit is die waterbehandelingsaanleg van die stelsel en dit verrig baie funksies. Dit pomp vloeistofoplossing na die stelsel toe en dit ontvang oortollige oplossing wat die plante nie gebruik het nie. En dan behandel dit die oplossing voordat dit weer teruggestuur word vir 'n volgende siklus in die stelsel. Dit filtreer en steriliseer die oplossing, koel dit af of verhit dit en voeg die chemikalië by wanneer nodig. Dit sit ook opgeloste suurstof in die water vir goeie plantgroei en higiëne. Ons bied hoofsaaklik twee modelle van hierdie plant lewensondersteuningsstelsels aan: 'n Manual ene en 'n smart een. Vir groente is die manual stelsel heeltemal geskik en eintlik 'n bietjie meer prakties, makliker om te gebruik en onderhou en heelwat goedkoper. Maar as jy 'n tech junkie is, kan jy kyk na die smart stelsels met afstandbeheer en gerekenariseerde dosering en bestuurstelsels. Persoonlik hou ek meer van die manual stelsels, want jy moet in elk geval daar wees om te sien na die plante. En daar is ekstra's wat ons jou kan aanbied op die manual stelsels in terme van outomatisering. Hierdie is 'n smart stelsel met sy rekenaar en met al sy outomatisering in. Dit is ook opgeloste suurstof in die water vir goeie plantgroei. Dit kort maar weer. En dan behandel dit die oplossing wat die plante Kan nie sien nie. Dis te ver.